En ek sit en dink toe hy nou sê van Jesus se disippels wat tydens sy 3 jaar, ons sê 3 jaar in die evangelie bedien het, was elke dag 'n benoude dag, maar weet julle, die disippels, nou dat hy dit noem, se benoudste oomblik het gekom na hy weg is, want toe moet hulle die gewig vat van daai evangelie wat mense, Christus het dit hier geplant. Wie, geen stigter van 'n kerk of 'n stelsel kon doen wat Christus doen nie. En ou Petrus, die visserman, het daai verantwoordelikheid gekry. Om daai gewig te vat saam met die apostels, en later sê Paulus, ek is die aangenome. Ek is die aangenome een wat dan ook as apostel erken was. En elke een van daai apostels het met hulle lewens geboet vir die evangelie, en hulle het die koninkryk geleef, gesoek, geëet en geslaap. Amen. En met hulle lewens betaal vir dit. Johannes natuurlik was die een wat op min of meer 120 gesterf het, maar hy's deur martelkampe, hy's deur Patmos, hy's deur allerlei plekke. So 'n goeie vraag vandag op Jaco se woord. Soek die koninkryk van God, kan jy hom so soek? Amen. Dat jy alle vrees van alles ontslae raak en sê ek soek net daai wêreld en al moet ek sterf, we will do it.